Goeiemiddag, dis weer Rita hierso by Natureza. Ons gaan nou gou 'n bietjie vir julle wys hoe ons ons kitties bederf met hulle persentjies. As julle dalk net saam met ons sal beweeg. Ek gaan hiernatoe beweeg. Julle gaan miskien dalk my stem hoor, maar nie altyd my gesig sien nie. Hierso is waar sy nou vir die kitties persentjies gaan gee. Laat ek net. Ja, ek is in. Ek net so. Okay. Ek gaan hier op die stoel sit en dan kyk nou net hierso nuuskierig. Kyk hier so julle, kyk. Ons gaan julle daar. Kom kyk. Hoe, kyk hoe nuuskierig is ons. Ons wil sien wat op die laptop ook aangaan. Dis te oulik as hulle so draai, so hulle. Dis te oulik. Hulle gaan dit reg kry. Dit seker net Spike dan. Spike en Peanut. Papa, Ek help met 'n geitjie. Ek help julle nie. Ek help julle. Ek dink hierdie kom van Tannie Ina af, né? Van Tannie Ina Smit af. Kyk hier julle. Nee, dit is Dit kan, nee. Beestie. Beestie rond. Ouma. Ouma. Ek was net iets anders dan. Dit was nie, dit is nie koud raak. Kyk nou net hoe enjoy hulle nou om daai persentjie oop te maak. Kyk, en hier's baie nuuskierige oogies hier om my. Ek vra om verskoning as ek so onderste bo staan. Dis die enigste ordentlike angle wat ek het. Dat julle kan sien hoe enjoy hulle nou hulle. Hulle persentjies. Ouma kan ouma iets op kry. Sien die kop. Kom Cinderella, dis tyd. Kom. Okay. Dit was net ouma, ek kan nie kry. Maar sê, nou kan julle sien dat ons eerste klomp kitties, hoe excited hulle raak oor hulle persentjies. Nou gaan ons na die volgende hok toe gaan. Daar sê, gaan ons. Daar sê. Kyk nou net hierso. Sit hierdie klomp kinders en wag vir hulle persentjies. Kyk net daar. Ag, jene, is dit nie te dierbaar nie. Wag julle vir julle persentjie. Ons wag net vir julle ou nooi. Daar is Lesna. Sê hallo Lesna. Moenie daar agter die paal wegkruip nie. Sê vir die mense daar buitekant hallo. Okay, hier gaan ons. Ons gaan nou vir die volgende klomp hulle persentjie gee. Okay, laat ek dan net Vra groot om verskoning as ons so swaai en draai. Ek gaan hier 'n gaatjie. En daar 'n gaatjie bly. Kyk, wat gaan ons hulle hier gee? Nee, maar ek het net lag hier en ek het bietjie tyd. Maar nog nie vandag nie. Dan is hy net so. Ja. Dis so kom. Ja, maar kyk maar kom ook nog. Ons praat nie baie nie, ons is baie angstig om te sien wat doen hulle met hulle persentjies. O, kyk nou net. Van ouma het iewers gekom, miskien man. Ja. Jessie, baie baie dankie aan almal wat vir ons vir kitties persentjies gebring het. Julle is verskriklik oulik. Kyk, ons kitty kinders enjoy hulle persentjies. Ek sien waar is ek nou? O, jene. Kyk, weet wat se doen. Dis so. O, hulle geniet die catnip, né? Ja. Nou, mekaar moet geniet. Ja. Hierdie een staan. Ja. Nou gaan hy daai bol, daai ene. Nou is die bol in sy bek. Ja. Oh, ek is so. Kyk, hulle wil kom toe. Hierso is baie. Kyk net. Mooi. Nee, nou man, dis te dierbaar. Hulle geniet omtrent elkeen van hulle geryk. Nou daai, ek dink is catnip wat hulle vir hulle gegee het. Hulle raak nou so kalm soos 'n daghouer. Die oulikste speelgoed, hoor. Daar is hy. En nou gaan ons na die volgende hokkie toe. Daar is hy. Hier gaan ons. Seentjie, wat maak julle? Ekskuus my skat. Is reg. Daar is hy. Hier is ek weer. Nou is ons op pad na die volgendes toe. Ek gaan nou vir die volgende klompie ook 'n ou bietjie persentjie gee. Ek vra groot om verskoning as ek so half mis is en half in die prentjie is. Ah, sy. Ah, kan ek weer vir julle wys ons ou veerkieties. Ah, sy en bietjie boontoe. Hallo daar. So gaan het met julle mense daar buitekant in Sawie. En waar ook al oral. Ah, sy, ja, gaan Susan nou met die volgende klompie se persentjies in. En gaan ons saam. Ah, sy. Net so. Ek kyk net daar. Nuuskierige aagies hierso. Kyk net. Kyk hierso. Kyk hier julle. Kyk, kyk, kyk. Baie excited oor daai persentjie. Oh, ek wonder wat aan die nou hier gedoen. Oh. Kyk, hulle is nou besig om ondersoek in te stel. Ja, dan maak jy Ja, Ons sien nou wat 'n plant daar sit met die plek hier. Sit hom op en sit hom. Hey, sit direk so. Hy daar snip hier. Gaan gaan die eerste keer. Ja, kan jy so net kry. Hy moet die keer back. Moet ek jou help hier toe? Ja. Oh, klaar op die desinfecteer. Kyk hier. Ja, Kyk hoe normaal lê die een. Sy is so maar ja, so is dit. Ek weet nie So wat doen daai goed nou? 'n kat is mal oor dit. Dis hulle. Kalmeer hulle. Okay. As jy So mense, nou weet julle. As hulle so kalm is, dis dagga wat daar vir hulle gegee word, hoor? Maar dis actually catnip, hoor? Dis nie dagga nie, dis catnip. Waar is hy? Is daar nog hokkies waarheen ons moet gaan? Ja, ons kan daar en daar by die kleintjies gaan ons met daai graf. Waar is hy? Dan gaan ons na die volgende stoep. Kom ons sê. Ja, dis nie. Nou net sien. Daar's Rooi Jan. Hulle noem hom Rooi Jan. Sê, volgende is. Dis net ieder keer. Hy wil nie nog iedere keer daai nie. Die ander Nee, hy het gevlug vir Cathy. Kom net weer kyk waar is ek nou. Tiger. Ja, ek het my papier. Kyk hier Tiger. O, kyk hier bedjies. Kom sit ons hier binne vir hulle. Kyk hier bedjies, joh. Kyk hier Tiger. Kom mamma, kom. Daar word nog bedjietjies gegee vir ons kieterkinders. Shame, hulle is 'n bietjie vreemd nog. Ek gesien wat sê die ding. Try to reconnect. Vrek. Okay. Tongetjie kant. Ekskuus, ek wil net hier. Sorry. Want hy wil nou, ek sê trying to reconnect. Ja, nee, dan gaan hulle aanklim hoor. Wireless connection your video has been paused. Consider moving to find a better signal you can broadcast. So ja, daar het julle nou gesien, ons het vir die ouetjies hulle persentjies gegee. Weereens wil ons net aan almal wat geskenkies gestuur het vir die kitties en vir Susan weer eens baie, baie dankie sê. Ons waardeer dit regtig uit ons harte uit, wat julle so omgee en julle harte oopmaak vir haar en ons vir kitties. Dankie, mooi bly, bye.